Ons kuier baie baie lekker in die toekomsvenster ateljee en ek het vanaand twee gaste wat so 'n bietjie kom saamgesels oor waarmee die kerk dan nou eintlik besig moet wees. Ons gaan baie leer en ek wil hulle sonder verdere omhaal van woorde dadelik aan julle voorstel. So kom ons begin by jou asseblief. Jou naam is Jaco. Ja, ek is Jaco Strydel en ek is by Echo Jeugontwikkeling. Dit ja. Is 'n projek waar ons uitreik na kinders in nood en eintlik so half die basics van kerk wees probeer herontdek. Ja. Die eenvoud daarvan. Jakkie, jy is 'n dominee. Ja. Ja. My ma het altyd gesê my kind, maar jy lyk nie soos 'n dominee nie. Maar nou wat het sy gesê as sy nou vir jou gesien het? Jaco, dit is wonderlik om vir jou te hê en ons ken af mekaar lankal en ek weet dat die Here 'n passie in jou hart geplaas het ook vir mense wat swaar kry. Ons gaan lekker daaroor gesels. Pier, vertel ons van jouself asseblief. Ek is Pier Du Plessis en ek is betrokke by 'n gemeenskap in Pretoria Third Place. Ja. En ons probeer maar lief wees vir Jesus en lief wees. Ja. Lief wees vir ander mense, hoe moeilik dit ook al is. Ja. So ons beskryf onsself as 'n heilige disfunksionele familie. Goed, ons moet dit nou alles bietjie gaan unpack en so want ek eers hoor as jy ook 'n dominee? Ek het teologie geswat, ek is nie 'n geordende dominee nie. Ja. Ja, teoloog. Nee, dit is belangrik, as jy maar vra my sommer, dat ek nou nie dalk hier so 'n ding sê, en dan as jy geafronteer, jy weet hoe. Ja, ek lyk nie soos dit nie, so. Ja, jy. Ek wou sê, jy lyk al verskaafd, maar dit is so dat ek nie goed geklink het hier nie. Ja, dis jy is die ding van definisies, hè, Jaco. Ons definisies, hè, en die manier waarop ons, ek is so blij, ek ken vir Jaco. Maar op jy vertel ons eers, jy praat nou van third place, wat sê ding is third place? So Third Place is ons kerk, ons gemeenskap en wat ons gedoen het of wat ons probeer doen is om 'n plek te skep waar mense wat op die rande van die samelewing leef en mense wat nie altyd so bietjie op die rande van die kerk, sê maar die tradisionele kerk, meer mainstream kerk eintlik nie so altyd lekker inpas nie. Nou, ons probeer spasie skep vir daai mense. Ja. En sien ek wat ons wat moet probeer. Is dit soos 'n vars uitdrukking, 'n fresh expression? Is dit Ja, ek dink is soortgelyk. Is soortgelyk aan dit, ja. Ja. En dan jy iets gesê van heilig en die res net daai sinnetjie weer. 'n Heilige disfunksionele familie. 'n Heilige disfunksionele familie. Ja, wat ons glo dat mense, weet wanneer mense probeer naby aan God kom of nader aan God kom of in Jesus is of so dan is hulle heilig, maar ons is nog steeds maar ons bly maar nog steeds mense. Is inderdaad so. Dis maar nog steeds 'n gemors. Ons dink baie keer as mense ons dan gaan hulle kerk doen en dink hulle, ag, uiteindelik, nou gaan dit perfek wees. Ja. Almal gaan lief wees vir my en niemand gaan ooit weer vir my jok nie. En niemand gaan ooit weer my seer maak nie, maar dit is nie so nie. Mense bly maar mense. Ja, dit gebeur nie altyd so nie. Ja. Jaco, wat is die funksie van die kerk vanuit, en watter mate kom ons daarby uit, vanuit jou belewenis met mense wat gemarginaliseerd op die rand van die samelewing staan en mense wat ontwrig is, kinders wat stikkend is. Ek het sommer gedagtes in die verband wat ek weet dis die goeters wat in jou hart lewe. Ja, ek dink wel dwars deur die Bybel is miskien een van die sterkste lyne wat jy selfs in Deuteronomium en Levitikus en die moeilike boeke kry en wat ongelooflik beklemtoon word in die evangelies. Is die lyn dat God wil hê sy mense moet mense wees wat omgee. Ja. Mense wees wat 'n lig is in die donker, wat 'n verskil maak, wat barmhartigheid het. Jesus sê op 'n stadium, hy sê dit twee keer, hy sê, gaan leer wat dit beteken, ek verwag barmhartigheid en nie offers nie. So God wil hê dat sy mense, as ek Jesus reg verstaan, dat hulle sy, God se fisiese manifestasie op aarde vandag sal wees. Dis wat ons sê as ons sê, ons is sy hande en voete. Dat as God vir iemand 'n drukkie wil gee, dan wil hy dit deur sy liggaam doen. As hy iets wil regmaak wat verkeerd is, geregtigheid bring waar 'n ongeregtigheid is, wil hy sy liggaam gebruik. Ek het al met van die armste mense in die wêreld die voorreg gehad om te werk en ek lank in Indië gebly en in Suid-Afrika ook en daar's fantastiese Christene onder van die armste mense. En hulle sal dikwels getuig van hoe God hulle gehelp het. Maar nog nooit het ek ou gehoor wat sê ek was honger en toe beam die Here vir my 'n broodjie nie. Ja. Weet, toe verskyn daar 'n huisie of toe daar skielik werksgeleenthede uit die hemel uitgeval. So ek dink die kerk moet besig wees om God se koninkryk te laat kom soos in die hemel, so ook op die aarde wat ons in die Onse Vader bid. Ons moet
dit, ons moet wat in God se hart gebeur rondom die wêreld, die droom van Jesus wat hy sy koninkryk noem, moet ons fisies laat tasbaar en sigbaar word. Dit is asof dit vir Jesus verskriklik belangrik was dat God nie net 'n filosofie en 'n idee is en so aan nie, maar dat hy tasbaar is, dat hy naby is. Dit is wat ons glo Jesus kom doen, het hy vir ons kom wys hoe naby God is, toeganklik God is, al is hy 'n misterieuse God wat ons nie heeltemal verstaan nie. En dis byvoorbeeld die nagmaal is die idee is dat ons dit kan vat, dat ons dit kan proe, dat God is tasbaar, dat God naby ons is. Hy is nie net groot nie, hy is ook naby. Ja, ja. En ek dink die liggaam is veronderstel om dit te illustreer. En die wêreld sal glo dat God, dis God se plan, dat die wêreld sal glo dat hy vir die dat hy lief is, hulle God van liefde is. Mense in die wêreld sal glo dat God vir hulle lief is wanneer sy liggaam vir hulle lief is. En so dit is 'n verskriklike belangrike ding eintlik wat op ons harte lê. En dis as mens Jesus lees dan is dit nie net ons moet nie net na die armes toe uitreik omdat dit goed is vir die armes, dit is ook goed vir ons. Die armes red ook die kerk. Dis ook Jesus was honger en hy was dors en hy was 'n vreemdeling. Ons loop hom ook daar raak daar waar die nood is. So die kerk veronderstel om te gee. Die kernbesigheid van die kerk veronderstel om hoop te bring waar daar hopeloosheid is. En as dit goed gaan, om dan die donker op te soek en dan te migreer na donker plekke toe. Ek sê altyd ek motiveer ook jong mense om te migreer. Ja. Bangladesh toe en Pakistan toe en Somalië toe en so. Want dis wat die vroeë kerk gedoen het. Hulle het na donker plekke toe gegaan omdat dit sleg gaan. Ja. En die ouens wat sê nee, ons soek die gemaklike plekke op ons lewens gaan daar die meeste sin maak. Jesus het iets anders gesê. Hy het gesê jou lewe gaan die meeste sin maak waar jy 'n verskil kan maak. So is ons taak en roeping dan nou nie om mense by Jesus uit te bring nie. Ek bedoel gaan dan neer maak disippels van alle nasies en leer hulle al my insettinge, my verordeninge, my gebooie en so aan en mense gereed te kry vir die hemel nie, Peer. Ek bedoel is dit nie wat ons moet doen nie. Hemelburgers te kweek. Ek dink dis 'n interessante vraag wat jy vra, Janie, maar ek dink die konsep van hemelburgers wat in Paulus gebruik het, hy sê julle is citizens of heaven of Afrikaans kan ek se moment aan, maar en die punt van 'n burger, want die beeld wat hy gebruik is eintlik soos dis 'n Romeinse beeld. Ja. Want Romeine, hulle wou graag baie graag Romeinse burgers gehad het. Ja. En dit was baie groot eer om 'n Romeinse burger te wees. Maar die punt van die Romeinse burgers was dat hulle in ander stede gebly het, nie in Rome nie. En Rome wou juist gehad het dat hulle moenie in Rome bly nie, want hulle soek nie al die burgers in Rome nie. Hulle soek hulle in ander stede daar in al die kolonies en so, sodat hulle die Romeinse waardes en ethos en leefstyl en goeders daar kan vestig. So iets van Rome moet daar kom. Iets van Rome moet daar wees. Ja, ja. En dit is die beeld wat Paulus gebruik, is julle is burgers van die hemel. Ja. Beteken nie julle moet hemel toe gaan, julle soek julle almal in die hemel nie, beteken ons soek julle daar waar die hemel nodig is. Ja. Ja. Om die hemel daar te wees en vir mense te wys, maar dit is hoe lyk die hemel. Dis die hemel, dis die hemelse waardes. Dit is wat die hemelse ethos is en so. Maar, ja, en ek dink die idee wat mense kry is dat die ewigheid nie eendag aanbreek nie. Dat die koninkryk nou al aanbreek vir God se mense en dan sal dit oorgaan as ek nou eendag my asem uitasem, jy weet, maar iemand het eendag gesê ons kan so besig raak met die vraag of daar lewe na die dood is dat ons nie besig raak met die vraag of daar lewe voor die dood is nie. En die interessante ding is Jesus het eintlik baie meer gepraat oor hoe ons moet lewe as wat ons moet glo. Ja. Hy het baie meer gepraat oor ek wil ons gaan nie in die hemel eendag die ander wang hoef te draai of die armes hoef te versorg of vredemakers hoef te wees of jou as jy twee kledingstukke het, die een vir die ou gee wat swaar kry. Ek wil daai is alles taal vir hoe ons op aarde moet leef. So dit was vir Jesus belangrik dat mense reeds op aarde iets van die hemel sal beleef, nê? Nee, dat sy koninkryk fisies al hierso leefbaar sal word en op vreemde plekke, jy weet, typies nie net alreeds op daai ander stukkende plekke, nie net in Rome nie. Ons het eintlik so sorry, as ek kan my maat en as hy was vir lank betrokke by kinderreis, was hy ouer in kinderreis. En toe eendag het sy saam een van die klein meisietjies soos hulle hof toe waar weer in die saak nou weer voorkom en hulle weer deur die hele storie moet gaan om haar weer geplaas te kry terug by die ouer huis want haar ouers bly op die straat en is verslaaf tussen een storie op die ander. En die meisietjie is heeltemal getraumatiseer en sy sê na rukkie sê sy vir my ma sê altyd van Jesus is by jou, Jesus is by jou. En dit gaan okay wees, moenie worry. En na rukkie toe sê sy net ag sy wens so Jesus het 'n lyf gehad dat sy net vir my 'n drukkie kan gee. Ja. Yeah. En toe sê my ma vir maar hy het. Ja. En toe gee sy vir haar 'n drukkie. Ja. En toe dink ek net dit is die
absoluut die beste voorbeeld of beeld van wat kerk veronderstel is om te wees. Dus Jesus het 'n liggaam. Ja. En hy lig ons. Maar nou, twee goedes kom my, of die ene is, die hemel is 'n plek waar daar nie pyn, hartseer, teleurstelling, armoede, werkloosheid, gebrek, siekte, nood, trane, trauma, ensovoorts, ensovoorts is nie. En die plek waar ons bly, joe, dis maar stikkend in die mekaar. En partykeer bly ons bietjie in ons glashuise en ons dink alles is hankie-dorie en ons is veilig agter ons mure, maar ek hoef nie ver te loop aan die ander kant van my huis se mure om ontsettende gebrokenheid te sien nie. Ek bedoel, om 'n kind op die hoek van die straat te sien wat bedel om te bestaan is erg. Miskien het ons net gewoond geraak aan hierdie goeders, nê. So hoe bring jy hierdie twee wêrelde van totale volmaaktheid en ongelooflike gebrokenheid by mekaar uit sonder om moedeloos te word? En nou daarmee saam wil ek nou sê, maar aan die einde van die dag is dit nie my skuld dat dit so lyk nie. Ek vra nou sommer 'n moedswillige vraag, nê. Ek weet mos nie my wêreld nie. En God kan net so kan hy verandering bring in omstandighede en kontekste. En dan gebeur daar soveel hartverskeurende goeder. So hoe moet 'n mens hierdie innerlike worsteling by mekaar bring? En jy nog voor jy begin het, is jy klaarmoedeloos. Ek weet nie. Ja, kom, miskien het ek nou 'n naam vat. Miskien is jy ook nou moedeloos. Dit is 'n groot vraag waarmee almal worstel, as jy weet. Ek dink kyk die koninkryk kom. Hy's reeds hier. Daai reeds is nog nie. Ja. Iemand het eendag gesê die koninkryk kan net kom waar die nie koninkryk is. Ja. Die lig kan net kom. Ja. Hy gaan net daar aankom, anders is hy daar. Ja. Ja. So daai hele idee laat my koninkryk kom is eintlik ons met die lig inbring. Ja. Ons is daai voorgangers om te sê maar daar is nood. Wel, die feit is die wêreld lyk so. En wat ek agtergekom het in my lewe is mense kan baie top en ou moed, want dit maak 'n mens nederig die vraag, jy weet, ou moed, mense kan alle vrae vra en ou Maar as mens die regte vraag begin vra, dan begin ten minste die lewe 'n bietjie meer sin maak nie. En dit voel vir my asof daar baie min antwoorde baie keer op die hoekom is, maar daar's baie antwoorde op die wat. Ja. Te sê maar vir iemand, vir daai meisie wat die drukkie wat vir die eerste keer gevoel het dis God wat vir haar drukkie gee. Ja. Ja. Sy het 'n stukkie hemel beleef op daai oomblik, nee, sy het 'n stukkie van God se koninkryk op daai oomblik beleef. Wel, as mens lees, selfs Moeder Teresa het baie met daai vraag geworstel, nee, van hoekom lyk die wêreld? So dit lyk asof God 'n God is wat vryheid baie ernstig opneem, dat mense ook keuses kan maak. En dat nie net, en dit lyk vir my selfs die natuur keuses kan maak. En dat hy nie die wêreld opgewen het, ek het altyd gedog, die wêreld is so opgewen soos 'n wekker, of geprogrammeer soos 'n rekenaar, of dis soos 'n draaiboek wat geskryf is. Dit is die idee wat ek gekry het destyds in die kerk. Is, en nou speel ons is net akteurs en al wat gebeur is daai draaiboek speel net af en dit voel vir my dit God is 'n van die proton na die eskaton. Ja, en is my prof gesê het. Nee. En God is net baie meer 'n dinamiese God wat toelaat dat daar vrye wil geskied. Ja. En ek dink een van die goed wat ons in die storie van die tuin van Eden leer is dat liefde eintlik net kan bestaan waar jy ook teen liefde kan kies. Ja. As jy nie, liefde kan nie sonder vryheid bestaan nie. As jy geen keuse het, hier is daai ding van die ouetjie wat die voeltjie gehad het en dan, jy weet die klisjé, for love something set it free. Ja. Hy het geweet, as hierdie voeltjie nie die keuse het om by hom te bly nie, dan is die voeltjie daar omdat hy geforseer word. Dis is asof dit vir God verskriklik belangrik is dat die wêreld sal sê, maar ons wil kies, ons wil daai droom lewe. Ja. En om daarmee besig te wees. Maar ek het ook baie vrae. So hoe lyk daai koninkryk? Laat die koninkryk kom, as dit nou gekom het, of waarheen is ons op pad? Wat is die inhoud van daai koninkryk? Yes, Janie, wat my interessant is, die wat hy nou gesê het, God met ons. En ek dink, van die heiligste oomblikke wat ek al beleef het, en ek seker weet baie mense al beleef het, is daai oomblikke wat jou eie wêreld so stikkend is, en waar jy net saam met iemand kan sit, wat iemand net saam met jou is. Ja. Nie eers probeer antwoorde gee nie, nie eers probeer verduidelikings gee of niks nie, wat net saam met jou is en hulle hoor jou net. Ja. Sonder dat of iemand wat jou net vashou of iets soos dit. En dit amper asof daar 'n groot heiligheid in dit is en ek dink dat God is daar. Daai
daai saam wees, saam binne in stikkendheid en saam binne in die gebrokenheid, dat dit is waar koninkryk is. En ek dink op hierdie stadium van die wedstryd is die koninkryk soos die een op die ander. Een in die ander. Soos sê nou maar die blom wat wonder by wonder op die ashoop uitkom. En dit is wat dit is. As mens 'n beeld van dit kan sien. Dit is asof mens moet uitkyk en uitsoek vir nog van daai plekke en nog blomme begin plant in die ashoop. En dan sien jy wat God se wêreld is. En nou God se wêreld is iets waar ons saam met die wêreld is. Net soos God saam met ons is, is ons saam met die wêreld. En Jakob het nou gepraat van die nagmaal. Ek dink die nagmaal is 'n perfekte voorbeeld daarvan dat Jesus wat sy liggaam gebreek het vir ons en sy bloed gegiet het vir ons, waar hy sê, doen hierdie herinneringe aan my. Dit is nie net hou nagmaal en eet brood en drink wyn nie. Dit is ook breek ook die liggaam, breek ook jou liggaam en giet ook jou bloed as 'n gemeenskap, as 'n kerk en as 'n individu ook uit vir 'n wêreld. En dis asof God is in die breek. En wanneer dit in die breek is, dan kom daar op 'n manier heling waar ons kan en moet vertrou dat God se opstandingsgees is binne in daai breek. En ek dink 'n ding wat ons baie keer wil mis is dat ons wil almal die Sondag hê van Paas wees, want dit is die lekkerste dag. Ja. Yeah. Ja. Maar ons wil niemand hou van die Vrydag nie. Die Vrydag is moeilik. Ja. En nou Martin Luther, die hervormer, het altyd gesê, maar weet, die dood kom altyd voor die opstanding. Ja. Jy kan nie wil opstanding hê as daar nie dood is nie. Ja. En die twee goeders gaan hand in hand. So ons moet deur die een om in die ander een te gaan. Ja. So daar kom nou soveel perspektiewe by my op en nou sal die tyd natuurlik soos altyd so vinnig uitloop, maar dit lyk vir my dat wat julle sê is, en ek nie daai woorde gehoor, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Toe jy nou praat van Jesus wat sy liggaam gebreek het, die nagmaal, wat eintlik 'n toonbeeld is van homself wat gebreek is, en in daai vooraand voor sy kruisiging, dat hy sy voete, die voete van sy disippels was, en hy sê, verstaan julle wat ek nou net gedoen het? En dis asof ons nie dit regtig verstaan nie, nê? Maar ek hoor raak wat julle sê, is dat God kom en koninkryk kom, waar ek in gehoorsaamheid, selfs die kleinste, nederigste, en minder opsigtelike dingetjie doen, en soos net om iemand vast te hou. Ek het niks, ek het net die 5 broodjies en die 2 visies, by wyse van spreke. Maar ek is bereid om dit met jou te deel, en dan kom die koninkryk net daar. Ek het nie geld vir jou huis te bou nie, maar ek kan van langs jou kom sit en iets probeer beleef van hoe dit voel om op straat te bly. Jaco? Ja, ek dink so. Ek dink, wel, ek in die pel praat gister, die Here. Die Here vra gelukkig van ons niks wat ons nie het nie. Ja, ja. Jy weet, hy gaan, as jy nie kan sing nie, moet jy nie worry nie, is alright. Ja. Maar die ander kant van die munt is, hy vra van jou alles wat jy het. Ja. Die waarheid is, ons het nie daai broodjies en visies nie, ons het eintlik verskriklik baie. En ons het groot huise, wat ek dink nodig is, as Christene Jesus so ernstig opneem oor wat hy sê, maar jy moet meer eenvoudig lewe. Ja. Moenie so skatte op die aarde bymekaar maak nie en so. Ja. Kan jy dink wat net die effek daarvan op die ekologiese krisis sou wees in die wêreld as die 'n derde van die wêreld se bevolking wat vir Jesus volg dit ernstig sou opneem? Ja. Ons moet by Ekker die hele tyd planne maak, ons wys baie keer 20 kinders 'n maand weg. Maar die eintlike antwoord is dat gewone Christen hulle huise sal oopmaak en sal sê, maar ons sal vir kinders ouers wees. Of vir 'n familie sê, maar kom woon saam met ons. So die beginsels van Jesus is eintlik verskriklike radikale goed. Radikaal teen hierdie wêreld, jy weet. Ek wil die teenoorgestelde van liefde is nie haat nie. Die kindermolesteerder haat nie kinders nie. Die ouer die ekologie vernietig, haat nie die natuur nie. Die teenoorgestelde van liefde is selfsug en is asof Jesus ons eintlik daarvan wil bevry en sê, ek wil hê my mense moet radikaal lief hê en hulle moet regtig, wanneer hulle geseën is met iets, moet hulle vra, hoe kan ons 'n seën wees? Ons wêreld lyk deels so as geval van enorme selfsugtigheid. Mahatma Gandhi het gesê, there's not enough for everyone's greed. Ek dink hy het gesê, for some people's greed. It's not enough for some people's greed, but there's enough for everyone's need. As net die volgelinge van Jesus op aarde hom sou volg, dan sou die wêreld vandag baie minder pyn en lyding hê.
Jy weet hierdie Jakkie sê goeders, dan ontstel het jou so, jy weet, dat jy een week vat om daarvan te herstel, nee. As net, sê weer die sinnetjie? Ja, as die volgelinge van Jesus, ja, vir Jesus sou volg in die meest basisse goed wat hy gesê het, ja, sou die wereld een ander plek wees. Ek is baie evangelies. Ja. Ek wil graag hierdie moslims en die hindoes moet vir Jesus volg. Ja. En die christene. Ja. So fantastiek wees, ja, as die christene, ja, vir Jesus, ja, sou volg. Ja. En dit is die krisis waarmee ons in ons wereld sit. Die kerk was nog nooit so sterk in mannekrag en vrouwekrag, met, ja, die getalle. En middele. En eiendomme, mm, en invloed, en ervaring. Ek bedoel, die vroeë kerk het verskriklik, hulle het hulle wereld verander. Die Romeinse Rijk verander. Mm. Met verskriklik min. En ons het verskriklik baie. Het is moontlik. Het is nie omdat God het nie vir ons gee nie. Dit is het tekort aan wil. En ek dink ons kies om die goed wat die meeste saak maak mis te lees. En dan mis ons eindelijk die hart van die evangelie. En dan lyk die wereld soos wat hy lyk. So Peer, en tenslotte daai, wat jy sê daai gebrek aan wil, is dit eindelijk ook maar een eufemisme wat net eindelijk moet klink, het is doodgewoon een gebrek aan gehoorzaamheid. Want het kom baie nader aan een ou net as wil, nee. Ek bedoel, as ons net gehoorzaam is, en is die stikkendheid en die gebrokenheid langs ons, wat deel is van een gebroken, ek verstaan het en so, maar is het ook commentaar op die kerk? Ja, verseker, ek denk dit is een beskuldiging. op een groot mate tot die kerk, oor wat die kerk van ons daar is om te doen. Ek denk as mense net, mense as Jacques sê, ek vind dit is profaan, want as jy net Jesus begin volg, en nou, in absolute eenvoud, want hoeveel mense, vir ons is het altijd so, ken jy jou buurman? Weet jy wie bly in jou straat? Ja. En mense doen nie meer nie. En mense is geneig, ons gaan die wereld verander, en sê, ek wil nie die wereld verander met jou straat. Begin met jou buurman, ja. Ja, begin met jou buurman, ja, maar my buurman is moeilik. Dan sê so, ja, want jy ken die buurman, dis ook om het moeilik is. Ja. Dis makkelijk om te denk aan die kinders daar ver of iets. Die evangelie is baie praktisch, hè? Ja, eindelijk. Ja, julle ouens, verskriklik dankie. Ek dink, dit is altyd weer so baie om aan te dink. Jacques, sluit net vir ons af met daai story van Jesus het aarde toe gekom. Want ek het jou iewers hoor praat daaroor en so. Net dat jy ons nog meer ontstel. Ek moes in 'n dominees een keer praat en toe wonder ek wat moet ek die tema maak. Toe maak ek het Jesus het afgekom aarde toe en dalk moet sy gesandte dit ook probeer. Ja. Dat dit eindelijk maar is wat Jesus wil hê. As hy sê soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, dan beteken dit hy wil eindelijk hê ons moet baie naby in die aarde beweeg. Ja. Die ding met die sienkie met die broodjies en die visies is so mooi voorbeeld. Die feit is dat ook het die broodjie, dit was al wat hy gehad het. Ja, ja. En hy het dit gegee. Ja. En as die res van die Christen bevolking dit sou doen, dit wat hulle het, ja, sou gee, sou niemand gebruik sal die wereld glo dat God vir hulle lief is. Ja. En sal die hele wereld een beter plek wees. Ja. So bykie meer lyk na die droom wat Jesus gehad. Jacob, hy sterte met Ekko Jeugdbediening. Hoeveel huise het julle nou al? Was het nou 13 huise. 13 huise, nee. Fenomenaal, mag die Heere vele rarig, reiklik toerist en seen. En ook weer daar by die third place en die ander goeders waarmee jy bezig is, baie, baie sterte en seen daar. En mag die Heere vir ons daar gehoorzaamheid skenk, so dat die wereld kan glo dat hy die Christus, die seen van die levende God is. Baie, baie dankie. Is jy toegerus vir die eise van die lewe? Voel jy soms oorweldig en onbekwaam? Kan jy situasies wat op jou wegkom met vertroue en sekerheid hanteer? Toekomsvenster wil jou metgesel op pad na 2020 en aan die ander kant daarvan wees. 'N hele spektrum van uitnemende stiltetydmateriaal is en word ontwikkel om belangrike temas op pad na geestelike volwassenheid aan te spreek. Jou identiteit in Christus, emosionele en geestelike heelheid, hoe 'n mens keuses maak en disippelskap. Ook God se liefde vir alle mense en die roeping van die gemeente om die boodskap van verlossing uit te dra. Daarmee saam die merkwaardige werk van die Heilige Gees en God se plan met jou lewe. Hierdie is maar 'n paar van die temas wat in 9 weke reise by wyse van kort en praktiese daaglikse stilhou plekke bespreek word. Uitstekende skrywers, uitstekende materiaal, oor uitstekende God,
verder gerugsteun deur effektiewe kleingroepmateriaal en preekskets vir gemeentelike gebruik. Besoek Toekomsvenster vandag nog by www.toekomsvenster.co.za. Laai die app af van die App Store of Google Play of skakel Drini by 011-665-2017. Dominee Jannie Pelser is beskikbaar om by julle gemeentefunksie of erediens op te tree. Onthou Toekomsvenster, jou reisgenoot op pad na die toekoms. Daarmee is die einde gekom van nog 'n aflewering van Toekomsvenster en soos altyd is daar so baie dinge waaroor ou gaan dink, nê? En kom ons bid ook daaroor en kom ons bid in die besonder in die woorde van Jaco en van Peer vir die gehoorsaamheid om te doen wat die Here wil hê dat ons moet doen. Hy soek nie offers nie, hy soek ons harte en harte wat gehoorsaam is en wat klop van vir liefde en van liefde vir hom en vir ander mense. Ek wil vir jou hartlik uitnooi dat jy Toekomsvenster se app sal gaan aflaai. Nou, dis nou Hollands, nê, vir toepassing, maar jy weet van die app, jy kan op App Store kry, jy kan by Google Play kry en as jy dit gaan aflaai, sal jy sien dis 'n wonderlike hulpmiddel vir jou eie persoonlike reis saam met die Here. So maak asseblief daarvan 'n punt. Ons kuier weer saam met mekaar tot 'n volgende keer. Alles wat mooi is.